Goeiemiddag maats, juffrou Kamferie, ook bekend as die taaljuffie. Vandag fokus ons op letterkunde, graad 9 ET en ons fokus op die kort verhaal. Inleiding tot kort verhale, kenmerke van kort verhale, karakters in 'n kort verhaal. 'n Kort verhaal bevat meestal een hoofkarakter. Die ander karakters word bykarakters genoem. Omdat 'n kort verhaal juis kort is daar nie altyd karakterontwikkeling by 'n hoofkarakter nie. Partykeer ervaar 'n karakter konflik oor iets of iemand en dan kan daar ontwikkeling of verandering by die karakters wees. Karakters kan op meer as een wyse aan die leser bekendgestel word. Die karakter word direk beskryf, voorkoms en sovoorts. Die karakter se optrede, handelinge word beskryf. Wat die ander karakter sê en dink, met ander woorde, hul dialoog en gedagtegang kan beskryf word. 'n Karakter se naam kan die karakter beskryf. Verteller. In hedendaagse kortverhale kan die hoofkarakter ook dikwels as die ek-verteller optree. Die meeste kortverhale word in die derde persoon geskryf. Die tema, motief of kernidee. 'n Kortverhaal het gewoonlik net een motief of kerngedagte. Vra jouself die vraag: waaroor gaan dit nou in hierdie verhaal? Intrige. Die intrige is die patroon van gebeure in 'n verhaal. Dit kan kortliks soos volg voorgestel word. Die probleem of uiteensetting, dit bepaal die hoofkarakter se probleem en dinge wat tot die gebeure aanleiding gee. Konflik, dit is 'n gebeurtenis wat die hoofkarakter in 'n stryd met homself of met 'n ander karakter betrek en oploop na die hoogtepunt, klimaks. Ontknoping, unraveling of the plot, die einde van die verhaal en 'n gemotiveerde oplossing. Tyd. Tyd is die verloop van gebeure. Dit is die tydperk waarin die verhaal afspeel, byvoorbeeld 1 dag, 2 maande ensovoorts. Die tyd van 'n kortverhaal hou ook gewoonlik verband met die tema en ruimte. Ruimte en agtergrond, dit is die fisiese agtergrond of tydperk waarin die verhaal afspeel. Die plek en omstandighede kan bydra tot die tema, atmosfeer en karakterisering. Toon, dit is die atmosfeer wat in die verhaal heers. Sekere woordkeuses bevorder die stemming en beskryf die omstandighede, situasie en die skrywer se gevoelens daaroor. Taal en styl. Styl is die manier waarop die taal aangebied word. Woordkeuses, sinslengte en struktuur dra by om 'n bepaalde atmosfeer te skep.